Goeiedag, ek is Liani Gousse in graad 8 in Hoërskool Waterkloof in Gauteng. Voorsitter, Tentanus genganteus, 17 cm van grillerige insek. Knypers wat 'n krap sal laat skaam kry en stekelrige penne op elkeen van sy 6 pote. In Afrikaans is die ding niks anders as 'n tor nie. Toegegee, dis die grootste ter wêreld en, dankie tog, is nie te vind in Suid-Afrika nie. Maar daar is 'n tor wat die skrikwekkende ding soos Barbie se troeteldier laat lyk. Ek praat van die mentor, of beter gestel, die menstor. Kyk, insekte is op die aarde vir 'n rede, maar die menstor se tyd het gekom en gegaan. Sit maar eerder voor jou monitor, want kunsmatige intelligensie neem die tor uit mentor. Want my monitor mentor is 24/7 beskikbaar. Sy pas 100% by my en sy het meer ervaring as enige warm of koudbloedige wese. Dames en here, tyd is geld. Dis waarom die skatryk eiendomsbelegger en motiveringsspreker Grant Cardone gesê het: "Kry 'n miljonair as 'n mentor." Maar ek dink dit maak nul sin. As iemand besig is om nulle by hulle bankbalans te las, waar gaan hulle die tyd kry om jou te mentor? Hier is die antwoord, hulle gaan nie. Maar kunsmatige intelligensie, nou dis 'n ander storie. En dis waarom my eerste punt is, dat om 'n KI-mentor te hê, is soos om die wêreld se mees oorentoesiastiese studiemaat te hê, wat nooit 'n middagslaapie of alleentyd nodig het nie. 3 uur in die oggend, as ek in koue sweet wakker skrik en onthou van 'n taak. Dan sê sy: "Natuurlik, beste vriendin." Dr. Jane Smith is 'n KI-spesialis, verbonde aan die New Yorkse Tegnologie Universiteit. Op 31 Mei 2023 in die Educational Technology Review het sy die artikel geplaas: "The Future of Learning, AI as the Ultimate Mentor." Sy skryf dat navorsing onderstreep dat KI die ideale mentor is, want studente voel nooit ooit alleen nie. Hierdie is nie 'n versinsel van 'n snuiter nie. Jerome September is die studentedecaan aan die Universiteit van die Witwatersrand. In die Rooi Rose van 6 November 2023 in die artikel "Studente, Stres en Selfdood" sê hy dat byna alle studente glo hulle kan nie nou iemand pla met hulle probleme nie. En vir 20% van alle studente raak hierdie gevoelens gou donker en onheilspellend. Dankie tog vir die monitor mentor. Altyd volledig beskikbaar. Selfs Moeder Teresa, wat volgens ChatGPT een van die beste mentors ooit was, moes slaap. Maar KI is 24/7 altyd daar. My tweede punt is dat geen mentor pas so absoluut perfek by jou soos die KI-mentor nie. Mens-mentors maak staat op ervaring en intuïsie, maar KI bring iets besonders na die tafel. Algoritmes wat jou leer ken. Nie die algemene jy of julle nie, maar die unieke jy. Natasha Keltner is 'n bemarkingsspesialis by Pushfar, 'n besigheid wat spesialiseer in mentorskapprogramme vir Jan Alleman en die Fortune 500 maatskappye. In die 2024 artikel op Pushfar se webblad getiteld "The Influence of AI in Modern Mentorship", skryf sy dat kunsmatige intelligensie vat mentorskap na 'n nuwe vlak, 'n transformerende vlak. Skielik kry jy 'n pasgemaakte mentor. Dit neem jou persoonlikheid, jou vermoëns en jou gewoontes in ag. Dit sniffel selfs blinde kolle uit. Blinde kolle soos: "Ek wag net vir die regte tyd." Of my gunsteling: "Dis my persoonlikheid." In haar boek Watter kleur is jou persoonlikheid, skryf sielkundige en lewensafrigter Lynette Beer: dis die blinde kolle wat die mensmentor aan die neus rondlei. Die KI-mentor val nie vir jou streke nie. Ons praat hier van verfynde mentorskap wat oomblik vir oomblik aanpas by jou. Vir my as leerder beteken dit ek het 'n mentor wat sê: "Jy kan nie wiskunde doen. Daar is 700 maniere hoe jy dit kan aanpak. En as jy steeds sukkel, dink ek 'n manier uit net vir jou." Vir my. Nou dit laat my spesiaal voel. Dit bring my by my laaste punt. KI het meer lewenservaring as al die mensmentors saam. As 14-jarige is ek die deskundige wat my ouers betref en ek kan onomwonde sê as ek moet kies tussen moederbord en moederhart, kies ek moederbord elke keer. My ouers het net nie al die antwoorde nie. Volg jou passie, Sissa, is net nie goed genoeg nie. Dan is daar gesiene mense, die Bill Gates en Warren Buffetts van die lewe. Die mense kwyl behoorlik om so 'n mentor te hê. Maar waar kry 'n mens 'n mentor wat nie in die Epstein Lash genoem word nie? Op die webwerf vespa.com is Frank Piller hoof van die tegnologie en innovasie aan die Duitslandse Aachen Universiteit op 9 April 2025 aangehaal in die artikel Die KI toekoms van aanpassing. Hy skryf dat KI aanpas by elke nanostukkie inligting wat dit kry. In die laaste dekade het dit gevorder van 'n sompompie tot 'n superslim assistent wat stories kan skryf, gesigte kan herken en motors kan bestuur. Gates het Microsoft gebou. Buffett het miljoene aandele. Maar KI het hul autobiografie verslind, plus kwantumfisika bemeester en is 'n guru op K-pop drama. Geen mens daar het so oop graderingsknoppie nie. KI se raad is varser as 'n Sondagoggend Woolies hoender. Dames en here, menstorre is nie altyd beskikbaar nie. Hul opinies neem hulself meer as vir jou in ag. En hul lewenservaring is beperk. Die monitor mentor bring konsekwentheid, aanpassing en bo-menslike ervaring. Daar is eenvoudig net nie kompetisie nie. Kunsmatige intelligensie neem die tor uit mentor.